So langs my het ek vir Bartu. Nee, en ek weet Bartu praat net suiwer Afrikaans. Nou praat Baie ons almal Engels. so. En al wat ek vir jou wil hê, super eenvoudig, is die Afrikaanse woord vir die Engelse woord wat ek vir jou gaan gee. Ek gaan hierdie fail. Let's go. Kom ons fail dit saam. Nommer 1, die Afrikaanse woord vir 'n cupcake. Vir 'n cupcake. Ag Jesus, ek het dit actually nou die dag gehoor. Kan dit nie onthou nie. 'n Klein koekie. Of 'n kolwyntjie. 'n Kolwyntjie. 'n Kolwyntjie. 'n Doggy bag. 'n Woefkardoes. 'n Woefkardoes. Dis die Afrikaanse woord vir 'n boot. Vir 'n boot. Soos 'n karboot. 'n Kattebak. 'n Kattebak. En 'n kattebak. Dis sy volgende liedjie se naam. Wat is die Afrikaanse woord vir 'n 'n Kuberkraker. Kyk hierdie slim kind. Nee. En die laaste een, nou gaan ek jou probeer uitvang, want ek twyfel sterk weer een gaan ken. Behalwe as jy 'n vegan is. Wat is die Afrikaanse woord vir chickpeas? Vir chickpeas. Yes. Sleg. Kikkerertjies. Dit klink so onaangenaam. Ek sal nie saam met 'n kikkerertjie op 'n tafel sit nie. Klink swak. Som, jy's 'n champ. Well done. Jy's verseker Afrikaans. Dat was lovely.